Goeiemôre, van my kant af, Hendrik Fourie van The 15 Rugby Podcast, wil ek net graag aan al die Bul ondersteuners sê, ek glo en hoop elke Suid-Afrikaanse rugby ondersteuner staan bankvas agter julle span vanaand, vanaand 8:30 teen Leinster op Croke Park. Ek dink dit gaan 'n skitterende wedstryd wees. Ek dink dit gaan kliphard wees. Ek dink nie mense kan noodwendig 'n reuse telling verwag nie. Maar ek moet sê, van my kant af, voel dit vir my asof die Bulle besig is om soos die Bulle van ouds te raak in terme van die tipe van spel wat hulle speel en die krag en die geloof wat hulle in mekaar het as 'n span en in die afrigter en dan Johan Ackermann ook baie baie sterkte en elkeen van die spelers. Ek wil net vinnig deur die span hardloop en ek moet sê, as ek kyk na die Springbokspan wat nou aangekondig is vir die naweek en met die oploop na die wedstryde oor 2 weke of die wedstryd oor 2 weke teen Engeland, dink ek is hier 'n hele spul Bulspelers wat nog in daai span moet inskuif, in my opinie. As ons net vinnig kyk na die voorry, Gerhard Steenekamp, Johan Grobbelaar en François Klopper, en dan op die bank sit ons met ouens soos Jan-Hendrik Wessels en Wilco Louw vir die voorry, Marco van Staden ook, wat natuurlik flank kan speel ook. Ek dink dis 'n fantastiese span. Ek dink dis by verre die beste voorry plus reserves wat ons het in Suid-Afrika op die oomblik. Die slotte, Roan Vermaak en Ruan Nortje, het hulle self bewys as die beste slotpaar in Suid-Afrika hierdie jaar en persoonlik dink ek hulle hoort ook in groen en goud. Ons sal sien wat gebeur oor 2 naweke, maar ek hoop regtig vir hulle twee dat hulle daarso gaan opeindig. Die los 3 is net vir my is daar nie woorde op hierdie stadium nie. Marcel Coetzee, Elrigh Louw, Cameron Hanekom kan net sowel ook maar al drie die groen en goud aantrek. Hulle werk etiket op die veld en veral Marcel Coetzee. En dan op die bank sit 'n ou nog daar met Kobus Wiese en Jean-Ray Rudolph, wat in my opinie was Jean-Ray Rudolph die agste man van die URC seisoen gewees. So daai ouens gaan nog opkom. Ek hoop regtig hulle kan Leinster vir 60 minute lank sag maak, dat hulle hulle gaan aanval en met die voorspelers veral laat hulle Leinster op die agtervoet gaan sit. Dan as ons kyk net tot by nommer 9, Embrose Papier, wat in my opinie die top skramskakel in Suid-Afrika is op die oomblik, ongeag enige van die ander beserings, hoort hy in die nommer 9 trui in groen en goud. Handré Pollard, hoop ek net hy het 'n baie baie goeie wedstryd. Ons weet hy is iemand vir die groot oomblik en ek hoop dat hy sy average seisoen agter hom kan sit van hierdie jaar en dat hy vanaand die Handré Pollard van ouds sal wees, veral met die skopskoen. Stravino Jacobs en Kurt-Lee Arendse, oor hulle hoef 'n mens min te gesels. Natuurlik mis ek vir Cheswill Jooste daarso. Ek dink Cheswill Jooste is die vleuel vir die toekoms vir die Springbokke ook. Dan op die senters het ons vir Harold Foster en Canan Moodie, wat albei bewys het dat hulle goeie spelers is hierdie jaar. Ek dink Harold Foster veral is 'n ou wat hulle regtig oor die voordeellyn vat en Canan Moodie is 'n man wat geleenthede raak sien en daarvolgens kan speel. Willie le Roux het my 'n hele klomp kere, veral na die einde van die seisoen toe, verkeerd bewys. Ek hoop dat hy 'n goeie wedstryd het en dat hy 'n laaste keer sal sprankel vir die Bulle in vanaand se wedstryd. Dit gaan 'n klipharde wedstryd wees. Ek voorspel nie 'n groot telling enige kant toe nie. Ek dink enige span wat wen, gaan met minder as 5 punte wen. Ek dink elke liewe punt gaan tel. En die Bulle gaan net 'n manier moet vind om Leinster se verskriklike goeie verdedigingspatroon op een of ander manier te omseil. Ek hoop die Bulle het ook hulle verdedigingspatroon uitgesorteer, veral wyd. Want dit is waar teen ons en of teen die Bulle en teen span soos die Leeu's ook gereeld drie gedruk is. So ek hoop regtig dat die Bulle dit uitgesorteer het. En as hulle Leinster se verdedigingspatroon kan uitoorlê en as hulle vir Jamison Gibson Park kan neutraliseer, dan het die Bulle 'n goeie kans. Ek dink dit gaan baie naby wees. Persoonlik dink ek, omdat dit tuisveld is, gee ek dit vir Leinster, maar ek hoop die Bulle bring daai trofee huis toe. Van my kant af, Hendrik Fourie, hoop ek jy het 'n wonderlike naweek en dat jy vanaand werklik waar enetjie kan drink op jou span. Cheers.